naam is Geysta. My naam is Geysta Black. My naam is Geysta. My naam is Geysta. Fools. My naam is Geysta Black. My naam is Geysta. My naam is Geysta Black. Awe! Die is Briek op Lirieke Reactions. Ek is Geysta Blackie Groot. Welkom by Briek op Lirieke. As dit jou eerste keer is, as jy reeds hier was, jy weet mos. Welcome back. Wat ons hier doen is ons react op ons mense se music. As jy nog nie subscribe het, please feel free to subscribe. If you like what I do, like it. If you don't like what I do, unlike it. You know? En leave a comment. No? Ek like die interaction met julle en wat. Ja, baie dankie vir die support, fam, man, appreciate it. Julle weet mos Radio Eerste Rivier is nommer 1 onder die online radiostasie vir ons, ons stasie, ons talent en ons mense. All you need to know. Dat is ons radiostasie daar. So, jy moet jou musiek stuur, maak kontak met die radiostasie as jy 'n project het, as jy 'n sop kombuis het, as jy enigiets wat jy gaan doen. Kontak vir Radio Eerste Rivier sodat hulle die nuus kan versprei, né? Jy kan geïnterview word, whatever, whatever, whatever. There we go. Vandag react ons op Brainchild Media Project, né? Big B Forever featuring Cathy. Ster in die straatlig. Wat ek weet van die track is dat okay, die ding het gedrop 'n bietjie met 'n bietjie meer as 'n maand gelede. Hy het ek met sy computer gehad het. 'n Bietjie meer as 'n maand gelede gedrop en die was actually, hoe het hulle gesê, dit is 'n net 'n shout out vir al die artists wat ons het, né? Wat besig is met musiek. So, ons luister wat sê die man, né? Big B Forever. En Cathy. Cathy al die pad van hy Berga. Maar die man is nou ook Cape Townian apparently. This you? Oh, wat. Waar moet hy begin? Yo. So die gaan oor die bruin artist, die upcoming artist, die bruin ene wat gemarginalized word, wat dus ek het verstaan. Maar kom ons kyk. Jou Six, né? Al die pad van PE, beatmaker, award-winning beatmaker. Sick. This you? There you see it, né? Vir wie is die? The colored child, you have every right to dream. 100. En moenie dat mense vir jou omdat jy bruin is. Dink jy nie. Weet jy wie die meeste talent? Wie is die een nasie wat alles kan doen? Noem maar 'n ding. Ons doen hom die beste, bro. Even die negative goed. Sport, ons het ons stars. Né? As dit kom by TV, movies, ons vir daar, ons doen dit. Hulle gee nie vir ons props by ons academic achievements nie. Maar ons is daar ook, ons doktors en professors het ons ook. Even in die negative sense, die gangsterism, wie is die gevaarlikste gangsters? Even die drugs, die negative goed. Ons is die gevaarlikste daarin ook, bro. So breinkind, daar wat jy must, maar net nie die negative goed is doen nie. Send it to the next planet, then we gonna receive A loving memory, Junior King, rest in peace. Listen, there wasn't many ways that I could say this, but I had found its way into your playlist. Dis maar net 'n dankie as dit daar is. Dankie vir 'n kans. I'm no one if it wasn't for the fans. Van as ek aan die mic vat, voel dit soos ek regtig aan life vat. Music aan jou regtig op 'n ride vat. Ek Ooh, né, die nostalgia wat music bring. Van as ek aan die mic vat, voel dit soos ek regtig aan life vat. Music aan jou regtig op 'n ride vat. Ek weet as daar, voel dit soos die wêreld jou wil aanpak. En speel jou favorite number, skielik voel ek na ek kan weer aankap. Jo, ek het nou die dag in die Jodas reaction gesê, daar's een song van Jodas, Focus. Daai song van Jodas slat my, bro. Dan is daar 'n song van Matthew Joyner, wat is die song se naam? My een Culture Gang, nie Glock Back die een voor daai, die Vision. Daai number doen net iets, man. En as 'n klompie ander tracks wat die manne het, inspirational music. Song wat die manne vir hulle maans maak, hulle lighties maak, né? Hy inspirational manne. Kyk vir Brief van 'n Breinman van Mr Moody. Sulke goedjies tref jou, bro. Voel ek soos die wêreld jou wil aanpak. En speel jou favorite number, skielik voel ek na ek kan weer aankap. Daai is hoekom sê ek dankie vir die artists, youngsters, ludas, ziggies, cultures, and everyone who does it for the culture. I've witnessed how this man put their else in. Hey, there's so many more, you all deserve a blompot. Vat jou blomme saam met kompost, dit hoef nie ek te visie. It's nice to see a colored lightie on top. Elke oggend kom die son top. Oeh. Ek hoef nie te verduidelik. Hoef nie ek te visie. It's nice to see a colored lightie on top. Elke oggend kom die son top. Hey, dat beteken Beteken dat die son gaat weer môre skyn. Het 'n lekker dag vandag gehad nie, maar môre gaan die son weer skyn. Sy kan weer try. Sy probeer elke keer moet sy meer try. So scream sê ek is op die. To the ones that's on top, can you please never stop die? You deserve to live a soft life. You deserve to be gementioned when they're speaking of the top five. Sê die man het, you deserve it. But to get there, you need to work hard to get there. This cat, they got Big B, they got. Al die manne wat julle daar bo sien, né? Die manne wat julle sien, die meeste views het, die grootste following het, het hy net gebeur. Het dit net skielik gebeur. Daai man het gewerk, hy is dieselfde persoon, het met nul begin. He worked for it. But hulle wil die manne kritiseer en aangaan die manne afbreek. Die man het gewerk vir dit. You deserve to live a soft life. You deserve to be gementioned when they're speaking of the top five. You see, God is always on time. I'm just glad I got to witness Afrikaans music oprise. God se tyd is die nommer 1. Number 2, né? Nommer 2, hy sê hy is bly hy kan sien hoe Afrikaans. En julle moet onthou, dis ons taal die. Julle Engelse niggas moet verstaan. Die taal wat ons praat, dis ons moedertaal, unfortunately. En unfortunately is Afrikaans die een wat besig is om vooruit te gaan. Toe ek rap agterkom, toe is dit Engels. En somehow het dit gechange en Afrikaans kry meer voorkeur because dit is ons taal. Dis wat jy doen met Engels te rappie, want julle gaan nie kan verwag dat Afrikaans en Engels op dieselfde vlak gaan wees in 'n minority groep waar die hooftaal Afrikaans is. Please accept and understand that one. You see, God is always on time. I'm just glad I got to witness Nooit te Afrikaans dinge kan music het oprise. maak en jou drome kan waar raak. As jou pyn waar jou sterk maak en vir almal wat ons bystaan, ons is sterre in die straatlig. Ons is sterre in die straatlig. Nooit gedink ons kan het so ver maak en jou drome kan waar raak. As jou pyn waar jou sterk maak en vir almal wat ons bystaan, ons is sterre in die straatlig. Weet dat niks is onmoontlik. Yeah, ons is sterre in die straatlig. En die is jou oomblik. Die is jou oomblik. Finally getting paid for it. Maar die gat die oor die geld, I'm just happy I was here for it. En kykie, we were made for it. I'm grateful for the game, wouldn't be if it ain't for it. Nou dis vir Afrikaans rap. Ek is dankie vir 'n feit ek al het klonk aan 'n kans het. Ek sê dankie, Afrikaans rap. My people so divided op die numbers kan ons saam step. My people so divided, maar hier op die music, die beats, kan ons dit ding saam doen. Ons is divided daar, maar by music kom ons by mekaar. Oh, né? Ek sê dankie, Afrikaans rap. My dankie vir 'n feit ek al het klonk aan 'n kans het. Ek sê dankie, Afrikaans rap. My people so divided op die numbers kan ons saam step. You need to understand something. Dis die een ding. Dis die een ding wat ons kan bou. Ons kan die ene bou. Sport is klaar gebou. Die arts, net die kultuur van op die stages perform. Hy die performances, man, wat noem man, die goed is nou. Drama opvoerings en hy goed is klaar gebou. Maar Afrikaans rap, ons kan vir hom bou. Luister baie mooi. Afrikaans rap, né? Die genre van Afrikaans music wat ons doen. Ons kan die ene bou terwyl die ander goed is al klaar gebou, if you know what I mean. Luister wat ek sê. Dit is waarom ons met mekaar ondersteun met die different platforms, maar ons is te lief. It's like the self-hate must be there. Ek moet hy broer afbreek. Ek moet hy suster afbreek. Ek moet stront praat van hy rap. Ek moet stront praat van die awards. Ek moet stront praat van 'n reaction channel. Ek moet stront praat van 'n promotion, van 'n promoter. Ek moet stront praat van. It is like it's born into us not to have somebody go forward because as jy sien colours ek. Ek sê dankie, Afrikaans rap. My people so divided op in numbers kan ons saam step. En lately kan ons saam rap. Look how far we then came, onthou die tyd sy my geskaal het. Sal nie dink ek sou 'n naam het. I'm considered to be great. Oral waar my naam Big B forever. Daar sien jy dit, Aya. Daar sien jy, dankie, bro. Huh? Jou naam is Hugh. het. Sal nie dink ek sou 'n naam het. I'm considered to be great. Oral waar my naam lê. Maar die gat die oor die passie. En dankie vir die kans, die naam gaat die oor basie. Die dedicate ek vir my charges. As ek jump in 'n van, dan moet jy sien hoe skrik die gatsies. Want ek doen het vir my mense. En yes, I have to mention as 'n paar van die bestes. Die early B's, die crows, die promos en pengies en joiners en YTTG's. De VG's, Sasso, Scapies, die MP's, die bestes, die almal van die Kapie. But of course, ek kry sy laks, man. Dan sê die man, nie almal is van die Kaap en I'm glad he mentions that. As jy net in die Kaap wat die ding rukkie, bro, as jy net die Kaapse aard wat kwaai is nie. In fact, die aard is buitekant die Kaap is groter as die Kaapstad. Van die singers, wie is die grootste nou? Kattie. Hy is nie van die stad nie. Jermaine Julius. Ek is seker waar Jermaine is. You know what I mean? Kapies, die MP's, die bestes, die almal van die Kapie. But of course, ek kry sy laks, man. 6 vir 7 405, represent tot aan die wag, man. Kalle kinders doen het klas, man. En die ding van musiek, dat het my plek al gevat, man. Nou voor my liggies afgaan, sê ek dankie vir die journey, dankie vir die afstand. En eendag moet ek afstaan. I just hope I did enough vir die wat nog moet aangaan. En music can be tough, man. Here's my word of advice. Druk die kap aan. Maak en jou drome kan waarraak as jou pyn waar jou sterk maak. En vir almal wat ons bystaan, ons is sterre in die strale. Ons is sterre in die strale. Nooit gedink ons kan het so ver maak en jou drome kan waarraak as jou pyn waar jou sterk maak. En vir almal wat ons bystaan, ons is sterre in die strale. Weet dat niks is onmoontlik. Ons is sterre in die strale. En die is jou oomblik. Die is jou oomblik. As jou tyd brein klok. Wait uit, brein kind. You busy being polished. En sy gaat maak laat brein blink. En hier is waar jou hart is. Sy is 'n ster in die straatlig. Ons is sterre in die strale. Die is jou oomblik. Ek hoef niks te sê en niks by te dra nie, of enige. No, I don't have to say anything. It is what it is. As die breinkind se oomblik, hy maar net vat. Continue jy met jou journey. Al sê hulle jy's die, jy's daai. Kaap jy aan. Ek is al 6, dis my 6de jaar nou. Still doing it. Ek het al gehoor al ek is whatever ek is, ek het al dit al gehoor al. I'm still here. In hulle woorde, né? Use the hate to motivate yourself. Daar is het vir dit. Shout out Brainchild Media, Cathy. Shout out Big B forever. Né? Vir die enetjie. We need more like this. Daar is dit vir dit. Breek op dat ek 'n Keister Black met 'n reaction op Ster in die Straatlig, Brainchild Media, Big B forever, Cathy. Stay black.